Hi, good evening, everybody, and welcome to our Tuesday live chats. A warm welcome to all our new members on the page, as well as a warm welcome to all our new supporters. Baie welkom hier vanaand, dis Dinsdag aand en ons kuier lekker hier saam. Hallo al waar jy's altyd eerste. I hope you're doing well. I hope everyone's okay. Ek hoop dit gaan goed met julle families. En baie dankie dat julle hier inskakel en hierdie uur saam met my spandeer en hierdie tyd afstaan. Ek waardeer dit regtig baie. En dit is vir my belangrik, want dit is hoe ons bietjie met interaksie met mekaar het en mekaar beter leer ken. En julle ook weet waaroor dit gaan en ja, laat julle deur die blad bietjie lees en kyk, please. If you've just joined, please have a look at the posts and to see what we're all about. Hello, yours. My admins are on the page tonight as well. So yes, a warm welcome. That's my hubby. We forgot to turn down the volume. So yes, a warm welcome. If I can just ask you, while we are busy, to share the video as well. Share our stories, please. We need to create more awareness. We need the world to know what we do. And child abuse is not only our problem, it's everybody's problem, and it's something that everybody must report and know about. So yes, thank you so much for joining me every Tuesday evening. Hi Muriel, I'm so thankful when I see the numbers every week. I'm just checking for the comments. Naand uit 'n koue Karoo. Please share our video, share our stories, and if you would like to support us, you're welcome to hit the support button. It's 50 Rand a month. You're not obligated to do it. And you can also pay via EFT. We do have some subscribers who pay 100 instead of 50 Rand, and we are extremely thankful for your support. Without your support, we won't be able to do this on an ongoing basis and a full-time basis. Thank you so much for all your kind messages as well, all your prayers. And it keeps us going. And thank you for taking the time to read through our stories. You'll see that we had a rough week last week, and yeah, we've had a rough week since yesterday. So, but that's good. That means people are really starting to report cases, and it's serious cases. We do prioritize. I can't address all the cases all at once. Today I spent most of the day on the phone, phoning welfare, social workers, reporting cases to them, asking them for feedback, speaking to places of safety. Thank you so much, Marion. We really appreciate it. Please, while we are busy, just hit the share button, and if you would like to subscribe, please subscribe via the button or via our website, and the EFT details will also be here. Yes, we had a rough week last week. We had a full day in the court on Friday morning. And then on Tuesday, we spent the whole day in court. And we needed to address the situation with the 4 children that I requested, and I shared the story here on the page. The 4 children that we
were alerted to 6 months ago, and it was 6 months later when I eventually got back to the family and found that things weren't really all that well. So I requested an urgent removal and of the children, and the social worker didn't agree. She said to remove the children from their mother won't be in their best interest. They love their mother, which I know. All children love their parents, irrespective of the fact if they abuse them or not, if they neglect them or not. So we had a meeting in chambers with the magistrate, and we sat there the whole day, got heated, because we had to understand each other, speaking the same language with a different tongue. So eventually we got to this plan, and on Thursday, the grandmother went to their garage where they stayed, and she collected the children, and the mom will soon join. So we are extremely thankful that this is a long-term permanent solution, which I asked for when we first got to this family, but they actually fell through the cracks. And yeah, the choices they were given the first time round was all window dressing. And I told people that window dressing doesn't solve anything. It, on the long run, it's not sustainable. And you're only assisting the mother to not get up. You are enabling her to continue to not get up. So yes, at last, I don't know if mom's there with them as yet. I haven't had feedback from their dad. I'm in contact with everybody, as well as their sisters who live abroad. So I posted about this morning, and I said the children already look so much better. They've had a haircut. It doesn't look like the mice had a chomp at the hair. They were also neatly dressed. They had a bath. They were clean. They were smiling, and they were at a birthday party. So that was nice to see. But you could see them gather around each other because they've always been a unit. But then they opened up, and then I was also seeing some photos where they played on a trampoline. So it was wonderful to see them interact, to see them sit together as a unit, the four of them, and then see how as the afternoon progressed, they started interacting. So that is extremely important. Alice's son. So yes, we have asked for assessment of the children. It must be done. Grandma will also now help to get them into a school eventually. That was my first concern. They haven't been to school in 18 months. So even if they have to go to a remedial school, it's okay, as long as they go to school. And they must start now. So not to lose any more. So I'm extremely grateful. Dankie vir julle komplimente. Yes, Lelani, they will be a unit. And you've got the eldest little girl that's actually the primary caregiver, and that if you walk into a family situation, you can immediately spot the caregiver, immediately. So yes, I'm very pleased with this outcome. I'm also assisting a mom whose 16-year-old child actually disclosed that he is gay, and his dad wants nothing to do with it. So his sexual orientation is now such a big problem that
he can't go home to his dad because his dad says, not in my house, not my rules. So, yeah, this is a very sensitive subject, and I've been assisting the mom for 2 days now, so that we can work on a solution. The child doesn't want to go home to his dad. He is extremely afraid of his father, and yeah, we must help him through this. He's got a lot to deal with, as is, and then he's also got this hanging over his shoulders. So, yeah, I'll be assisting the mother. I've also been assisting a family. The mom and dad had a little boy. They split up. She withheld the child from him for 2-3 years. Found him one day and said, okay, this is your child. I know you don't know him, but I'm going to drop him off so that you can get to know each other. And he's been seeing his dad on a regular basis, but now mom's boyfriend is beating the living daylights out of that child, and he is severely thin. He is so skinny, he's half the size that he should be for his age. So I've been assisting them to request permanent residency in the children's court. And it's important that this child, though also the mother is always with the boyfriend, and then they move and he doesn't attend school. He's got no stability in his life. So, sorry. So yeah, we need to address that. A child needs stability. He's not welcome in that house, and the boyfriend really beats this child. And they stay so far from the dad that he's not always possible to get to the child. So, yeah, we're going through the motions. I must compliment and thank the mom, the stepmom. I call her the mom because she's extremely caring, and she's the one who phoned me. So, yes, she did everything that I told her, completed the forms that I sent her. They'll be taking it to the children's court tomorrow, an opening court. So I'm extremely satisfied with this. I also had a fight with someone today. You know, I don't mince my words. And I told JP last night that I really feel I must say this. 95% van die kere van die stories wat ek deel, is die ma die perpetrator. Maar it doesn't relinquish the dad from his responsibilities. Daar is baie paas wat net hit en run. Hulle maak 'n kind en hulle hardloop. En hulle maak 'n kind en hulle 10 kinders by 5 vrouens en hulle kyk nie na een van hulle nie. En dan word die ma's altyd tot verantwoording gehou, maar die pa is nêrens in sig nie. So ek wil dit baie duidelik maak, dat die pa's van hierdie enkel ma's, van hierdie kinders, is net so aandadig aan wat met hierdie kinders gebeur, as wat die ma's is, by wie ons die kinders laat verwyder. So die pa's moet nie nou terugsit en dink, okay, well, Pixie skyt nie op ons koppe nie. Dit werk nie so nie. As daai pa nie gehit en ran het nie, en 10 kinders gemaak by almal wat hy raakloop, maak hy kinders en hardloop, en hy sorg nie vir een van daai kinders nie. Elke ma wat my help, vra vir hulp. As jy nie die onderhoud kan betaal nie, dan gaan ek seker maak daai ma en dagvaar jou ouers vir onderhoud. Dan sal sien hoe vinnig kry pa's werk. Van elke pa in 'n onderhoudshof het 10.000 verskonings hoekom hy nie daai kinders kan onderhou nie. Maar ja, ek het al 'n paar manne so uitgesorteer. As hulle nie kan betaal nie en hulle kom met 'n lang sop storie daar by die hof aan,
Goed, tweede persoon wat jy dagvaar is sy ouers. Kyk hoe vinnig kry hy werk. Kyk hoe vinnig begin hy self daai onderhoud betaal. So, ek voel ek moes net dit noem. Al is die 95% wat ek hier deel, waar ons kinders moet verwyder van 'n ma af, en nie noodwendig hulle eie pa nie. Moet dit ook altyd in gedagte gehou word, dat 'n pa het daai kinders gemaak. En hy het hulle net so gelos, en hy is voort na die volgende een toe, en daar maak hy, en so hit en run hy maar. En so moet die kinders maar nou survive. Ek weet nie hoe dink hulle moet die kinders survive nie, maar ja, dit word verwag dat die kinders net moet survive. Ek gaan gou kyk, dankie Jos, ek sien Jos help hier so vir Ronel. Ja, so, ek dink nie ons het al ooit hier oor gepraat nie, oor paas wat so hardloop en so baie kinders maak. Ek dink nie ons het regtig al ooit daaraan geraak nie, en hulle is net so aandadig om 'n vrou te los met 5 kinders of 4 kinders, en jy sorg nie vir een van daai kinders nie, en jy maak nog 2, en jy het 3 dae, en in elke dorp het jy 'n ou dingetjie. Maak jy nie minder aandadig as daai ma nie. En dit is baie belangrik. Ag, dankie Lelani. Ja, daar's ontsettend baie ma's wat my kontak oor onderhoud. En veral in hierdie moeilike tye waarin ons lewe, julle. 'n ma kan nie 4 kinders hê en net op Sassa survive nie. Paas moet onderhoud betaal. Jy maak hulle groot ook. So ja, dit is ook hoekom party ma's net opgee. Dis omdat hulle regtig nie uitkoms het nie. En dit veroorsaak 'n snowball effek. Hulle is nie daar vir die kinders nie, die kinders word groot met verwerping, ons kom daar, ma's op drugs, sy het 'n nuwe boyfriend, hy slaan die kinders, en hy is nie daai kinders se pa nie, hy is niks van hulle nie, hy is ma se sidekick, hy is absoluut niks van daai kinders nie. Ek het dit vandag vir iemand gesê, toe sê sy vir my, ja, maar ek moes nou eers my nuwe boyfriend vra of die pa sy kind kan sien, toe sê ek, luister sis, dit werk so. Jou nuwe boyfriend, wat jy nou al 'n hele week het, high five, is nie hierdie kind se pa nie. Jy kan nie jou boyfriend vra of die pa sy kind kan sien nie. Dit werk nie so nie. Of 'n pa nou onderhoud betaal en of hy nie, besoek en onderhoud is 2 verskillende dinge. So, jy moet nie vir boyfriend vra of die pa sy kind kan sien nie. 'n pa is geregtig om sy kinders te sien. 'n kind is geregtig om 'n ma en 'n pa te hê. So, ek gee nie om hoe jou nuwe boyfriend nie hou van jou ex-man nie, of van die kind se pa nie, I don't care. Daai kind moet sy pa sien, klaar. As hy nie onderhoud betaal nie, gaan laat sy gat in die tronk sit deur die hof. Maar 'n kind moet sy pa sien. En jou boyfriend besluit nie vir die kind nie. Was nie daar toe hy gemaak is nie, naampie staan ook nie op die geboortesertifikaat nie. So ja, as hulle op dwelms is, dan nie kry mense regtig so swaar as hulle op dwelms is. Dit is 'n dierabie. Barbara, hulle verkoop 2/3 van hulle goed. Daar's nie een huis waar ons kom. Ek kan ongelukkig nie die hele sake hierso antwoord nie, dit is net 'n bietjie te tydrowend, want ek moet vra. So, daar's nie een huis waar ons kom waar dwelm gebruik is, waar daar niks meubels is nie. Al hulle meubels is weg. Hulle verkoop van die yskas, daar's miskien 'n ou vrot matras, hulle verkoop alles in die huis. Hulle sal kos by NGO's gaan haal, en dit verkoop vir goedkoper, en net om daai dwelms te kan koop. En dwelms is nie duur nie, my skat. Heroin, R30 'n hit, meth, R50 'n hit. So, en dan deel hulle dit. Hulle trek bloed saam, en dis 'n hele chemiese proses wat hulle volg, sodat almal nou lekker kan deelneem aan daai bietjie heroin wat hulle geshop het.
Ek sien 'n ou kollega, Frida Massyn van Annie die polisie, so hallo Frida. Dis lekker om ou kollegas hier te sien. So ja, dwelms is glad nie duur nie. Jy kan 'n jobbie koop vir R30 iets en ja, so hulle verkoop alles. Ek het 'n ma gesien by Mountain View treinstasie waar sy haar kleintjie se fietsie wat hy 10-1 by 'n ouma of 'n auntie of iemand gekry het. Julle weet daai ou klein mens fietsies, daai pikkie fietsies met die wielietjies, die training wheels. Het sy daai fiets gegee vir 'n Nigerian en hy het haar sakkie gegee en daar gaan sy. Het sy Boeta se fietsie verkoop. So eintlik kry jy nie laer as dit nie. Jy kry regtig nie laer as dit nie. Ja, hulle kinders lewe in haaglike omstandighede. Ek wil nou net sien, ja, as die boyfriend inmeng met die kinders is dit klaar waarskuwingsteken. Julle, as ouers skei of hulle breek op, skei die kind nie van die ouers nie. En ek het nou die dag, het ek met 'n ma en 'n pa gepraat, en ek het lank met die pa gepraat, want hy is so spiteful mens. Hy sal die ma 'n bal slaan, en hy sal haar wind uitslaan, en want sy het nie werk nie, en hy het werk. En sy ouers help hom ook finansiëel. So, hy slaan hom met sulke curveballs, laat ek eintlik in my geestesoog sien hoe hierdie girl terugduins. En my woorde aan hom was, as jy aanhou met hierdie spitefulheid en hierdie feit dat jy hierdie kind gebruik as 'n bal, en om haar mee seer te maak, en die kind van haar te traai weerhou, maar jy bly in een huis, en jy skakel die wifi af, en jy probeer haar blok om werk te kry, en al die dinge, op 'n kol gaan die gesinsadvokaat hier betrokke raak, en jy kan altyd daai kind verloor. So waar is vet? Dit is nou seker 6 maande later, en ek is laat weet, die gesinsadvokaat is betrokke, en die gesinsadvokaat sê, julle klink altyd onstabiel, en dalk is dit in die beste belang van hierdie kind, laat ons die kind uit julle altyd se sorg uitneem. So, dit is, en ek verduidelik dit vir baie mense, maar bitter min snap dit. As jy eers op daai next level gaan, jy gaan Hooggeregshof, jy gaan gesinsadvokaat, jy staan 'n kans deur jou meanheid en om te probeer die ander persoon te benadeel met die kind, staan jy 'n kans om jou kind te verloor. So, dit is 'n baie, baie gevaarlike speletjie wat party mense speel. 'n Egskeiding is nie 'n grap nie, maar daai kind skei nie van een van die ouers nie. Hy het albei nodig. Tensy die pa die kind seksueel, physical abuse, al sulke dinge. 'n Kind benodig albei ouers. So, ja. Ek kan nou nie sien wat het Lara nou gesê nie. Ja, nee, ek weet nie wat daar gesê was nie, ek sal net gaan loer. Maar ja, 'n kind skei nie van ouers nie, so moenie jou kind as 'n speelbal gebruik nie. Moenie jou kind gebruik om die ander ouer mee te bliksem nie, moenie dit doen nie. Moenie die kind sê, ja maar, jy kan nie na jou pa toe gaan nie, want hy is so draak, en jy kan nie na jou ma toe gaan nie, want sy is mal, en sy bipolar, en ma sê nie, pa is 'n narcis, en alske dinge, moenie dit doen nie. Dit is nie daai kind se probleem, die feit dat julle twee nie meer van mekaar hou nie. Hy moet nog immers van albei van julle hou. So maak dit makliker vir 'n kind, en nie moeiliker nie. Ek weet nie wat Lara van praat nie. Ek weet glad nie wat hier aan die gang is nie. So ja, julle, dit is 'n baie dun lyn om te loop. En dit kan lelik backfire. Moenie mekaar slaan met 'n kind nie. 'n Kind moenie dit hier dra nie.
'n kind moet voel, ek kan na pappa toe gaan, ek kan na mamma toe gaan, ek kan my albei van hulle gaan afpak, ek is veilig by albei is lief vir my. Ja, hulle slaan mekaar dan nie meer dood met bottels, of probeer mekaar met bottels doodslaan nie. All is well in my little world. Ek het gister vir 'n ma gesê, kan jy dink hoe daai kind, ek dink hy's nou 11, hoe hy moet voel met sy ma se boyfriend wat hom so voorslaan. Hy weet nie waar hulle vanaand gaan bly nie. Hy weet hy kan nie skool toe gaan nie. Hy weet nie waar die kos gaan vandaan kom nie. Hy weet nie, het sy pa hom weggegooi nie. Hy het rejection. Hy het hierdie vrees. Hy moet terug gaan huis toe. Hy weet dit, na sy ma toe. Want sy ma het gesê, jy moet terugkom op daai en daai dag. En hy weet wat wag vir hom by die huis. So die vrees en die dinge waarmee daai kind sit, and they don't have the vocabulary to voice what they're feeling, their feelings. Dit is bitter moeilik vir 'n 11-jarige ouetjie om te sê, luister, ek het so afdag. Soos ons kan dit mos sê, ons groot mense. Ek kan sê, yes, ek het net 'n afdag vandag. Ek wil onder die tafel lê, ek wil in 'n bonneltjie rol en ek wil met niemand praat vandag nie. En dan is ons entitled daartoe. Maar daai kind het nie daai woordeskat nie. Hy kan nie vir jou verwoord dat hy het 'n rowwe dag, dat hy het 'n afdag, dat hy ook net wil oprol nie. So, die pa sê gisteraand vir my, hy kyk hom uit die oog van, uit die kant van sy hoek van sy oog af. En hy sien hoe trek die kind se gesig. En ek sê vir hom, maar kan jy dink wat in sy mind aangaan? As hy sy gesiggie so trek, as enige iemand praat van huis toe gaan, dan trek daai gesig. So, ja, ons kan lekker praat, en jy kan met jou vriendinne praat, en met jou ma en jou pa, as jy nou 'n volwassene is, en jou man, en jou boyfriend, en die girlfriend, hy kind, niemand. Hulle praat nie, hulle deel nie hulle gevoelens nie, hulle act out, hulle wys hulle het seer. En, ja, dit is regtig waar baie moeilik vir 'n kind om sulke feelings te verwoord. Ja, hulle het nie gevra om daar te wees nie. So terwyl hulle daar is, moet ons vir hulle goed oppas, want hulle gaan eendag ons toekoms wees van hierdie land. En hulle gaan hulle eie families moet hê. En hulle gaan hulle eie potjies moet krap. En ek sê dit mos altyd, as ek stem die kinders op videocall is, jy gaan nie wil hê jou ma moet jou bedelbordjie skryf nie, want jy gaan nie kan spel nie. So jy beter jou boude roer en by skool uitkom. Skool is vir my uiters belangrik. Dit is seker een van die dinge waaroor ek die gouste, die kwaadste raak. Dwelms en skool, as ek nie in die skool is nie. Jy steel sy toekoms van hom. So, ja. Daar's verder 'n ander paar sake wat ons moet gaan herbesoek. Sake wat voortspruit uit sake wat ons gedoen het. Ek hoor, ek het 3 Nigeriërs wat vir my wag op kratte. Hulle het gesê, hulle wag net vir my, ek moet opdaag. Ja, en toe was ek gesê, ander mense gaan my kar uitbrand. Ek het net hulle baie geld om 'n nuwe ene te koop. Natasha, ek survive, my skat. Ek dink dit vat 'n spesiale tipe mens om hierdie te doen. Hoe kan ek kinders laat wegvat? Hulle is op drugs en mishandel die kinders. Madeleine, jy moet met my kontak maak, sodat ek vir jou kan verduidelik. En ja, kyk wat dit is. Ek het 10.000 vrae. Ek kan nie kinders laat verwyder as ek net 'n sinnetjie het nie. So ek het altyd 10.000 vrae wat ek vra, en ek is seker mense raak moeg vir my stem. Ek raak moeg vir my eie stem, maar ek het baie vrae om te vra voor ek jou net so kan antwoord uit die vuis uit. Ja. Ag, baie dankie Renel, ek waardeer dit regtig baie. En hierdie aande is ook vir my lekker. Dit is vir my
belangrik. Ek wil hê julle moet my absoluut leer ken. I need people to understand where I'm coming from. I need people to know what I think, how I think. And you don't have to agree with my opinions. I've never forced anyone to agree with my opinion. My opinion is just that, my opinion. But when it comes to children and facts and the Children's Act, yeah, then there's no black or white. It's black or white, no grey areas. So ja, dit is waar, Renee. A child does not start hating the other parent, he starts hating himself. Thank you, Marion. I really appreciate your kind words. Please hit the share button. Please join our subscribers, where I also share a bit more. And I always say this, and I need to say this, I don't sell tickets to a freak show. So as soon as you log in as a supporter, Facebook takes you to a group, a supporter group. And on that group, I go live when we are on our way to a child rescue operation, or when I've got something that I want to share. So that's just a little extra to thank the supporters, the subscribers. Dankie, Janine. Baie dankie. Nee, dis doodreg. Ek gaan kyk na die WhatsApps môre. Ek het seker 2 ure geslaap. Ek kon nie slaap gisteraand nie. En 4:30 vanoggend is ek al aan die gang. So ek is vanaand boot uit. En ek gaan hierna gaan ek regtig vroeg slaap vanaand. Okay, Katrina, ek weet nie wat julle discussion is nie. Ek gaan nie nou my neus daarin druk nie, want ek weet regtig nie wat hier aangaan nie. Ja, julle, dit is regtig nie een van die lekkerste werke wat daar is. Nee, dit is nie lekker om kinders te beveilig nie. Dit gee ons geen satisfaksie om kinders saam met die maatskaplike werker en 'n kind te laai en die kind in 'n karstoeltjie te sit en die kinders skree and the children scream for their mothers. It's not a nice job. But we as adults must always make the best decisions on behalf of the children who can't make their own decisions and choices. And we must be the voice of the children who cannot fend for themselves, who cannot tell us what's going on, who cannot speak up, take the cell phone, phone 112 and say, listen, I'm in such a big problem, please come and assist me. So it's not a nice job at all. Elise, hulle gaan nou vir jou hier help, hoor. Hulle gaan nou vir jou hier help met die EFT details. Dis doodreg, Katrina. Daar is baie kinders wat moet dankbaar wees vir wat hulle het. En dit is ook iets wat ek en JP nou 'n bietjie lanklaas gedoen het. Dis om kinders te vat, meer bevoorregte kinders. En hulle te gaan wys how the other half lives. En wat hulle het, hulle so voordankbaar moet wees. Daar's kinders wat opstaan, ons kinders staan op en hulle het 'n TV in die kamer en DStv en lekker shower en die beste skoolklere, baie mooi skoolskoene. En daar's ander kinders wat nie die geleentheid kry om skool toe te gaan nie skoene het nie, in 'n 3 meter by 3 meter hokkie bly. Geen toekoms en hoop vir 'n toekoms het nie. En nie eens 'n broodjie skool te kry nie. So, ja, dit is ook belangrik vir my, dat kinders dit sien. Laat hulle sien hoe dankbaar hulle moet wees. Dankbaarheid is iets wat almal moet wees. Almal moet 'n dankbaarheid hê. Dit is soos
wat is die woord wat ek soek? Dis om empatie te hê. Om mooi te wees met 'n diertjie, om nie 'n dier seer te maak nie. Dit is iets wat jy 'n kind aanleer, en jy leer ook 'n kind dankbaarheid. En as daai kind nie dankbaarheid het nie, ja, gaan hy nie ver kom in die lewe nie. Dit is nou maar hoe die lewe werk. Dit is die chain of life. Dis hoe dit gaan. Baie dankie, Josie. Ja, omgee, empatie vir ander mense. Laat hulle nie net lewe vir hulle self nie, en vir die dier skoene en die Nike tekkies, en daar's kinders wat nie eens 'n broodjie het vanaand nie, en dis regtig so. Daar's kinders wat 6 jaar oud is en die 2-jarige se doekdraai aansit, van die ma so hoog op die dwelm. So, ons moet ons kinders wat meer bevoorreg is, wys hoe dit kan wees as niemand oor jou omgee nie. Want as jou ouers nie oor jou omgee nie, dan land jy so. Dan is dit jou voorland. Dan gaan jy by die robot staan. Niemand het nog ooit die eerste heroïne gevat en die CEO van 'n company geword nie. All went to shit from me. So, ons moet ons kinders dit ook vertel. Ons is ook bang vir die onbekende, al weet ons, dit kan beter gaan. Hoeveel meer vir 'n kind wat nie beter weet en ken nie. Exactly. Sophia, exactly. Kinders weet nie. Kinders, they ask for love, and they ask for someone to care, and they really ask for a plate of food, and they ask for somewhere safe to sleep. And they just ask, please don't beat me, and just love me. That's all a child needs and wants. So, that's the least we can give our children. Die minste wat ons vir ons kinders kan doen, is om vir hulle lief te wees en te sorg vir hulle. Ons het hulle gemaak, en op 'n stadium was dit alles wat jy wou gehad het, hou swanger maagie. Ja, kyk na daai kinders wat uit daai swanger maagie uitkom. Ja, Davie, ons het nie kinders om kinders groot te maak nie. Ek sê dit baie. Daar's niks wat my so bloediglik kan kwaad maak. As ma daar sit, of pa sit daar, en hy sê vir die 7-jarige, hoor jy, gaan al 'n bietjie jou boetie se bottel daar. Gaan gooi vir pa dop daar. Sulke dinge stoot vir my oor die edge, regtig waar. Laat ek net gou my bril opsit. Julle kan, daar sy Sky het nou net die WhatsApp nommer opgesit. Die foon is geforward, so as jy hom bel, kom jy outomaties by my persoonlike foon uit. So ja, ons het die kinders omdat ons klein dienskragte wil hê nie, en kinders om die ander wat ons het groot te maak nie. Jy het hulle gemaak, maak vir hulle groot. Hulle sal eendag hulle eie kinders hê. En ek het iemand my vandag gevra, hoekom het hierdie ouma van hierdie 4 kinders nog nie ingetree en die kinders gevat nie? Want dit is nie 'n ouma se job nie. Ouma het klaar haar kinders groot gemaak. Haar kinders is uit die huis uit. Nou kry ouma op haar ouderdom weer 4 kinders om van voor af, die jongste 6 jaar oud. Nou moet sy van voor af weer begin. Maar ouma is al hier na laat 60's. Is dit fair teenoor ouma? So ja, ek hoor, laat mense vra, waar was daai ouma? Waar is die kinders se ouma, en hoekom kom sy nou eers na vore? Hoekom het sy nie lankal die kinders kom haal nie? Want dis nie ouma se plig nie. Die ma en die pa is mos daar. Nie een van hulle is dood nie. Dis hulle plig om hulle kinders groot te maak. En as hulle geskei is, dan moet hulle nog steeds hulle kinders groot maak. Jy kan nie net aanhou kinders vir oumas en oupas gee, wat klaar hulle deel gedoen het nie. Dit is so
bitter unfair teenoor hulle. Dit maak my regtig, where are these mothers? Ja, dit maak my bemoed, dit maak my regtig, Natasha, ek stem saam met jou. Dit maak my baie kwaad as mense sê, maar waar is die kinders se ouma? Ouma het klaar haar deel gedoen. Sy het daai limmels groot gemaak tot waar hulle is. Dit was haar deel. Sy het na hulle gekyk, sy het hulle nie weggegooi nie, sy het hulle nie geneglect nie, daar was dalk nie baie geld nie, sy het seker gemaak hulle skoon elke dag by die skool, sy het die beste gedoen vir hulle. Hoekom moet sy nou weer kinders groot maak? Ons nie haar kinders nie. So, ja, this is a mindset that we must change, that grandmothers must look after the children. Grandmothers must take their grandchildren and raise them. No, it's not their job. If you made them, then you look after them. It's not a grandmother's job. Grandmother's job is to love them, to spoil them, to give them cookies when you're not looking, to have fun times with them. It's most definitely not her job to raise your children after she raised you. So ja, ouma moet haar ou dag geniet. Yeah, our parents and teachers only think of their tummies and not the less fortunate. Yes. What do you do in a situation when an old lady refuses to go? Oh goodness, laat ek net bietjie so sien. To go to a home because she is not getting the care she needs, but she refuses to go. Nee, Benedict, ek stem saam met jou. Ek hoor wat jy sê. Maar ons moet ook nou onthou. Ouma en oupa het net 'n ou klein sassaatjie wat hulle kry, né? Ek weet van ma's wat wegloop met 6 kinders se sassa-kaarte. Dan sukkel ons dood om daai sassa-kaarte uit hulle uit te kry. En ouma kry net 'n ouderdom sassa. En oupa is dalk nie meer daar nie of kry ook net. So met R3000 moet hulle hier betaal, water en ligte betaal, vir die kindertjies sorg, hulle in die skool hou, klere koop en al daai goedjies doen. Dit is nie hulle job nie. Ouers wat daai kinders gemaak het en daai kinders groot maak. Dis daar waar ons moet begin. Dit is, ja, ek sê saam maar ouma kan intree as sy sien haar kleinkinders kry swaar, maar as ouma ook self swaar kry. En sy kry net 1 pensioen of 2 sassa pensioene en sy moet nog na oupa opkyk. En hulle moet elke maand na die staatshospitaal toe vir 'n ou bietjie medisyne en hulle moet ook raap en skraap. Gaan sy 6 kinders groot maak as die pa nie onderhoud betaal nie en die sassa kaart loop saam met die ma rond. So ja, ek raak briesend as ek sulke dinge hoor. Sassa is nie jou geld nie. Sassa is vir die kinders. Daai R400, kinders in. Ja, nee, dis die kind 7 nie, Sanet, dis kind nommer 10. In hierdie week, verlede week, het ek 'n WhatsApp gekry, laat lyk my sy het 'n bad trip gehad, en sy daar rondgehardloop by die Breë straat taxi rank, en ja, sy het te kere gegaan, maag het uitgehang. So ons weet, ek wil net 'n slukkie koffie vat, ons weet een van hierdie dae, is al tyd en ek het mense wat net so oogie ophou, want ek twyfel of sy baba in die hospitaal gaan hê, en dan moet ons dadelik weet, sodat ons daai baba kan red. Ek stem saam met jou, Sanet, ek stem saam met jou. En vandag 2 uitgekak, 2 jongens. Hulle vertel vir my net hoe moeilik is die lewe. Hulle vertel my net hoe moeilik is dit om my kinders groot te maak. Ek vra vir elkeen, is julle op die voorbehoedmiddel? Ek het in actual fact vir die een het ek gesê, maak seker jy is op die pil, jy het die hysterectomy gehad, jy het die implant gehad, jy het die 3 maande inspuiting gehad, maak seker jy het 300 kondome in jou handsak, maak seker jy sluk 2 birth control pille elke oggend,
Maak seker, jy gaan sommer vir die ander inspuiting wat net vir 'n maand hou ook. Maak net vir my totaal en al seker, jy het nie nog 'n kind nie. Want ek sal vir julle sê, as ek na die storieetjies luister, dan ek vind, party daar vererg ek my so, julle laat ek dink, ek gaan 'n beroerte hê. En hulle kry dit aan die ander kant van daai foon, want net so nice as wat ek kan wees, so aklige mens kan ek wees, aklig en reguit. Iemand moet dit vir hulle sê. Ek het vandag vir daai ma gesê, jy weet wat, jy het in 4 maande 6 keer getrek. Jy het, jy bied hom geen stabiliteit nie. Jy stuur vir my 'n kaal foto van die kind. Jy stuur vir my 'n kaal foto van die kind wat jy van agter, ek kan handmerke op sy boude sien. En sy het nog probeer stry met my, toe sê ek vir haar, luister, ek is dalk gister gebore, maar nie gisteraand nie. Ek kan die handhale sien op die kind se boude. Eerste plek, hoekom neem jy sulke foto's van jou kind? Dit is kinderpornografie. Geen ma, niemand mag 'n kaal foto van 'n kind hê nie. Toe sê sy nee, ons dan, okay, daar gaan ons aan. Toe sê sy vir my, nee, ouma en oupa glo, as 'n kind nou, en hy's klein, hy's omtrent so jaar oud, as hy nou kaal is, en hy loer onder deur sy bene vir jou, met sy ou foefenjorsie in die daar op display, laat hy roep die babies aan. Dis sê ek vir, onder watter klip is julle gebore? Sê vir my, onder watter klip kom julle uit? In die eerste plek, jy mag nie kaalgat foto's van jou kind neem nie. Tweede plek, jy kan dit nie vir mense stuur nie. Ek het nog nooit eers van so iets gehoor nie. Ek sal partykeer julle, kom ek so naby aan 'n beroerte. Sy sê vir my, ja, maar my ouma sê, as 'n kind so vir jou loer, dit was so oulik, toe neem ek die foto en nou het ek hom vir 'n paar mense gestuur. Dis ek vir, asseblief, gaan net vir die hysterektomie, die 5 jaar implant, 2 birth control pille, die 3 maande inspuiting, 1 maand inspuiting, sluk 6 pille in die oggend, doen net wat jy moet doen, maar moet nie nog kinders hê nie. Want regtig waar, ek kan nie glo dat 'n groot mens dink, dit is oulik nie. Ek kan nie dink, en dit is teen die wet, dit is vervaardiging van kinderpornografie, in besit van dit, distribusie as jy dit vir iemand stuur. Ek raak altyd mal as mense vir my iets stuur oor 'n kind, en daai kind is kaal. Ek rapporteer dit altyd aan die polisie, dat ek sulke foto's gekry het, omdat ek met kinders werk. So ja, ek weet regtig nie hoe party mense dink, waar hulle in hulle stories kom, regtig waar, ek was amper besterk vandag. Ek het toe net besluit, ek het al 100 maal gevra, wie het daai kind so geslaan op sy boude? Toe sê sy, maar sy het die foto gevat. Toe sê ek, wel dan was die kind by jou. En toe stuur sy vir my nou voice notes waar die pa verskriklik op haar skree. Toe sê ek, jy weet wat, ek is lus en skree nog erger op jou as wat hy op jou geskree het. En toe ignoreer ek haar net vir die res van die middag, want regtig waar, ek kan nie daarmee deel nie, I can't do it. Ek sal môre weer daarmee deel. Ja, mens moet asseblief nooit kaal foto's van 'n kind neem en dink jy stuur dit vir die kind se pa, want dis so oulik, en jy stuur dit dan vir ouma, want ag, kyk hoe buk hy en sy hele foefenjaar steek uit, en sy geslagsdele is so openbloot vir almal om te sien, en jy dink dit is nou die snaakste ding wat jy nou ooit gesien het. Daai snaakste ding wat jy nou ooit gesien het, kan vir jou lekker lank in die tronk laat sit. Nie eens van jou eie kind nie. Ja, nee, ek het al regtig gesê, onder watter klip het jy in jou familie uitgeklim? Sê net asseblief vir my dit. So, ek kan net so nice as wat ek is, so direk kan ek wees. Ja, Clarissa, ek stem saam met jou. Waar kind so
vloek en woorde omdraai en jy kan nie lekker verstaan wat die kind sê nie. Ja, ek hou persoonlik ook nie daarvan nie. Ek is ook iemand wat, en mense wat my lank ken, sal dit vir julle ook sê, ek ondersteun geen skoonheidskompetisie vir kinders nie. Geen. Ek was al gevra om 'n beoordelaar te wees, ek het dit van die hand gewys. Ek ondersteun glad nie sulke dinge nie. Ek is totaal en al daarteen gekant. Ek kan nie sien hoekom mens kinders dogtertjies vat van 4 en 5 en 6 en vir hulle meer make-up aansit as vir groot mense en hulle aantrek soos groot mense en hulle paradeer voor 'n klomp mense wat jy nie ken nie en dan nou nog 'n ou Facebook, ja daai Facebook goedjies, né? Daai Facebook groepies waar ons nou kan stem vir die kind en ai, sussie lyk so mooi. Wie weet hoeveel pedofiele is op daai blad? Wie weet? Wat 'n mans is daar omdat hulle daar kinders ingeskryf het en hoeveel mans is daar wat jou kind se foto download en hom stuur vir elke pedofiel van hier tot in Kanada en terug. En laat hulle jou kind se foto pryk op 'n pedofiel seksnetwerk. So ek is verskriklik gekant teen skoonheidskompetisies vir kinders. As sy 18 is, dan kan sy self besluit sy wil mevrou Wêreld, mevrou Gauteng, mevrou Vrystaat, mevrou Noordwes, mevrou Ermelo, mevrou wat ook al, Universe, Wêreld, net wat sy wil, kan sy word nadat sy 18 is. Maar ek stem glad nie daarmee saam nie. Dit is my persoonlike opinie. Niemand hoef saam my te stem nie oor nie. Maar ek kyk altyd die mense wat daar omstaan en ek weet wat party mense daar dink. En ja, mens moet jou kinders leer, dit gaan nie oor die uiterlike nie. Dit gaan oor wat hier binne in jou borskas sit. En dit is daai klein saadjie wat jy plant van, sussie, in plaas van 'n rokkie en ons trek jou aan en ons sit vir jou make-up aan, soos 'n volwassene en dis hair extensions en sulke lang nails. Kom ons maak eerder die speelgoed in jou kamer bymekaar waarmee jy nie mee speel nie. Dan vat ons 'n paar Easter eggs, dan gaan kuier ons by die kinderhuis en dan gaan gee ons vir daai kinders al die speelgoed waarmee jy nie meer wil speel nie. These groups on Facebook, I'm not saying all groups, please understand me, I'm not saying all the groups. But JP and myself had a look at a group based in America, and they run these beauty competitions for children. The children were so scantily clothed. They were dressed in costumes, in bikinis, in these G-string things. I don't know what they call it, but it's definitely not clothes. And they were in all kinds of poses. And the comments made by adult men from around the world on those photos, I would seriously strangle someone if he said that about my child. And then the mom still goes and she loves it. Thank you. And he'll say, your child is so sexy. So please explain to me how a child of 4 is sexy. Please explain how the word sexy, that has a sexual connotation, how you bring the two together. Please explain that to me. So ja, ek sal nooit 'n beoordelaar wees nie. Ek is totaal en al. Ek dink 'n mens moet jou meisiekind ander waardes leer. Ek dink jy moet jou meisiekind leer om sterk te wees, om op haar voete te staan, om vir haarself 'n toekoms uit te kerf, en nie op 'n man staat te maak nie. Nie 'n nuwe boyfriend graag moet kry, want die ander een het uitgeloop en hier's 3 wat moet eet nie. So dit is my idee, dat mense hulle dogter sterk maak. Maak 'n sterk dogter groot, wat nie nonsens vat nie. Ek sê nie sy moet 'n boelie wees nie, maar sy moet vir haarself kan vend. Sy moet op haar eie 2 voete kan staan.
En geen kind is seksie nie. Marinda, as ek sien 'n ouma of 'n ma sit 'n kind se foto waar sy geswem het in 'n kostuum en sy sê, my seksie kleindogter wil ek horries vang. Seksie beteken alluring, dit beteken uitlokkend. So enige iemand wat dink 'n kind onder 18 is uitlokkend, het 'n flippend groot probleem. Regtig waar, as 'n kind vir jou seksie is, you better get to that psychiatrist ASAP. Geen kind is seksie nie. Ja. Ek weet nie. Dit is my opinie. Ek sê nie almal moet daarmee saamstem nie. As julle nie daarmee saamstem nie, ek het nie kleindogtertjies nie. My skoonsissies het elkeen 'n dogter, die een is 18 en die ander twee tweeling is 12. So ja, ek het ook vir hulle maar gesê, ek stem glad nie, hulle beskryf nie een vir sulke kompetisies nie. Dit is my persoonlike ondervinding en dit is hoe ek daaroor voel. So ek is bitter jammer as ek nou op 'n paar tone getrap het vanaand. Maar ja, dit is net my opinie. So yes, people are putting their children out there, Maria, and they don't know who downloads that photo. They don't know where that photo lands up. They don't know who it's shared to. And I see some timelines have the whole day. So they take a photo of where the child stands next to the car. We leaving for schools. She's dressed in a school uniform. Not difficult to know where the child goes to school. Then mom checks in at Spur, so that everyone can know that she took the little ones to Spur after school. Then she checks in at Woolies, quickly gets something for dinner. And then she checks in at home. And then she also shares a few pics of Sissy when she had gymnastics class today. So anyone that follows that timeline will know your child's exact movements, where she goes to school, where she goes for her gymnastic classes or whatever she does. They'll know what kind of car you drive. They'll know the front of your house. En dit is nie baie moeilik om by Sissy uit te kom nie. En as hulle met haar begin praat deur 'n fake profile, as hy nog 'n Facebook profile ook het, dan weet hy presies om vir Sissy te sê, o, jy's ook in laerskool Goede Hoop. Sê Sissy, ja. Meanwhile is hy 50 jaar oud en hy sit in 'n dungeon en hy's 'n siek pervert wat jou kind groom. Maar hy het alles gelees op jou timeline, mamma en ouma, want jy het dit daar geplaas. Jy het gesê, Sissy ons gaan nou interskole saam met Laerskool Goede Hoop en Laerskool Piet van Vieren en Laerskool Generaal Dillery. So daai ou weet alles van jou kind af. Alles. Do not put your children on Facebook and tell the whole world where they go to school, what they do after school, where they go, which Woolies you visit, which Spur you take them to. Keep their business private. Don't share anything about your children on Facebook that you wouldn't if a stranger walks up to you in the street, a complete stranger, and he asks you, what's your child's name? How old is your child? Where do you stay? Where does she go to school? If you're not prepared to give him the answers, don't share the info on Facebook. Please, keep your children safe. Kinders mag nie Facebook hê onder 13 nie, Sanet. Ja, kinders mag nie onder 13 'n Facebook profiel hê nie, en dan mag hulle ook net een profiel hê, en dit het die Serial and Cyber Sexual Offences Unit van Kaptein Veronica Banks hulle my gesê.
'n kind van 13 mag net een Facebook profile hê. So please don't tell everybody about everything your children and everywhere they go. Ja, ek stem saam, Jelani, 13 is nog steeds te jonk. Ja, as jy nie bereid is om vir 'n complete stranger alles te vertel oor jou kind in die straat. As hy by jou kom, terwyl jy op die Suidpaadjie loop, en hy sê vir jou, wat jou kind se naam, wat sy geboortedatum, wat is skool gaan sy, wat sy ekstra klas het sy, waar doen sy gimnastiek, wat is pur, vat jy die kinders na, wat 'n kar ry julle, as jy nie bereid is om hom daai info te gee nie, hoekom sit jy dit op Facebook vir hom waar hy in alle geval dit kan lees? So, beveilig julle kinders, die kinders het dit nodig. I love my grandkids to bits, but never put their pictures on Facebook. Yes, Tony, I even see moms not sharing their photos on Facebook. If you do, just set your settings, adjust your settings so that it's so private that only your friends and closest relatives can see what you share. But keep their private business off of Facebook. It's really not necessary for the whole world to know where your children go to school and where you drop them off when they there for a tennis lesson. It's extremely dangerous. Yeah, no info. I think our time is over. I can't believe it's been an hour. Is it? Ja, Jessie, ek geniet dit so julle. Ek sal aanhou praat. As JP en Donovan nie vir my keer nie praat, ek 2-3 ure lank. Ja, ek het baie om te sê, julle. So ek hoop nie daar's iemand wat vir my kwaad is vanaand. Dankie Jos. Oor die skoonheidskompetisies nie, maar kom ons leer ons kinders eerder ander dinge. Kom ons leer hulle compassion. Kom ons leer hulle om dankbaar te wees. Kom ons leer hulle om te gee vir iemand. En dat hulle nie mooi hare, en 'n mooi gesiggie en 'n mooi lyfie is nie. Dat wat hierin is en wat hulle vir 'n volgende persoon doen and how they pay it forward really matters. And that's the most important thing that matters. So, ja, Aruna, jy's doodreg. But yeah, it's time for me to say goodbye. I can't believe this hour is over. I really enjoyed this. And I hope you also find this informative. I can go on for the whole night. I really can. But I know, yeah, I've got a show tomorrow night on the supporters group only. And then Thursday, I'm on the elite supporters. So I'll see you twice again this week. Thank you so much, Laura. Please hit the share button and share this video, and also the supporter button. If you don't want to join with the supporter app at the PayPal, then you are most welcome. My admins will provide you with the EFT details. It's only 50 Rand a month, and you can stop at any time you want. And I'm sure you'll see from the page that we really work, and we try our best to make the biggest difference possible. And we can't do it without your kindness and your subscriptions. So thank you so much. We really appreciate it. And thank you for your letting me into your homes tonight. I really enjoy these sessions. En julle moet asseblief mooi kyk na julleself. Have a good week. Stay safe. And if you are lucky enough to only return to work next week, enjoy your long weekend, and take care.
And I'll see you next week. Same time, same place. And tomorrow night on the supporters group only, where I'll share a bit more. So have a good evening, everybody. And thanks for joining. Dankie dat julle hier was. Ek waardeer dit regtig. Dankie dat julle subscribe, share hierdie video, asseblief. En druk daai supporter button, asseblief julle. Kyk mooi na julle self. Bye.